ek is Donald du Plessis en saam met my het ek vir Daniel Elof en Paul Maritz. In vandag se episode, die hof gaan oor Timel praat. Moet ons ons wapens agterlaat. In ANC is vir Afriforum kwaad. Nou ja, julle kom ons valsome met die deur by die huis en soos wat Timel by die gebou uitgeval het en begin met die eerste onderwerp uh, Timel se dood. Okay. Ehm um, drasties. Daar was nog 'n straat. Dit is met die deur by die huis en hy het by 'n venster uitgeval. Oké, okay, vir op uh, maandag 23 Oktober is die vervolging van Joao Rodriguez vir die moord van Ahmed Timol uitgestel na volgende jaar toe. So om vir julle 'n bietjie agtergrond te gee, Timol se dood is in 1971 aanvanklik as 'n uh, selfmoord bevind gewees deur die deur die, die kommissie van ondersoek maar uh, was redelik duidelik nie die wolf het in laas jaar egter bevind dat nie die geval was nie Rodriguez het geargumenteer dat hy na gelang van sy ouderdom een die lankdurende tyd wat verloop het intussen nie vervolg behoort te word nie maar in alle waarskynlikheid sal die vervolging nou voortgaan in volgende jaar Ja welkom kom skoon elke bietjie agtergrond vir jou luisteraar die uh, Ahmet Timol was 'n an anti-apartheid aktivis gewees in die 70's hmm, ja. en, en hy stewe aangehou ek, ek weet nie presies wat die omstandighede van ja, sy ja, staasie nie ja, en um, my is dit geresteer en aangehou daar in Johannesburg in die middestad en ehm um, na bewering dit is nou juist waar dit die hele saak gaan is is in daai tyd het hulle net bevind gepleeg, hy self moet gepleeg deur uit die gebou uit te bring ehm oh. um, en nou het ons later het die hof toe nou bevind dat dit is glad nie in die geval nie en daar's bewysstukke wat hulle nie aan geneem het nie ehm um, so dis dis die agtergrond van van hierdie hele ding en, en ek dink dis hoekom dit so baie bogasie het is oordat dit 'n saak is wat uit daai era uitekom wat nou half soos 'n ou koei is wat opgegrawe word ehm um, en en met goeie rede dink ek kan ons sê So uh, hierdie interessante vraag, as ons uit 1971 uit moorde gaan al net sê net maar byvoorbeeld iemand sou bomme geplant het in die 80s. Hmm. Sou ons dit ook herbesoek? Beteken dit almal is ons ons gaan nou enige misdade wat gepleeg is wat hmm. voorheen oorgesien is, gaan ons dit dan nou herbesoek? Is dit is dit die punt waar ons is. So ek is ek dink aan al die eerlikheid dit gaan nie noodwendig so gebeur nie, maar Natuurlijk. dit hoort nie te beteken dat iemand wat sê net maar as jy iemand se so dood veroorsaak so het ...denk ik, moet jij daarvoor pas staan. Ja. En in de Afrikaanse recht nog altijd... die beginsel dat moordzaken enzovoort... Dat so is niet da een nie beperking op hoe lang het ja. dier niet. Nou, Timon's situatie is wel interessant... ...want Rodriguez was net na die tijd... ...dat hij toegesmeerd. Wat ik denk nog steeds betekent... ...hij deelgenomen aan iets wat onrechtmatig was... ...zelfs in die recht van die dag geweest. En ik denk... As jy regs staat wil hê, moet jy aanvaar dat seker goed moet gebeur. Maar dit beteken ook dat ons moet gaan kyk, dink ek, en hierdie reëls so universeel as moontlik toepas, want dit is net billik. Ja, kyk en, en daar kan ook 'n onderskeid getref word tussen die die skuldigbevindings. Versn dan die hof hmm. kan sê, ja, Radricus is skuldig daan maar die straf wat hulle noodwendig ophef kan en moet dit is in ag gevalle 'n feit as jy die straf oplê, moet die gemeenskapsbelang en en geskiedenis en so in ag geneem word hmm. en en moet die die straf, ag ja, die straf moet die die daad pas en ook die tyd in ag neem. Nou, Ik moet zelfs zeggen dat ietsje bijvoorbeeld is een beetje problematisch als je gaat kijken naar de ouderdom van Roderick. Mm. Uh, ik denk dat het weinig vervolging behoort uit te sluiten, maar dit behoort in die, uh, die reële het in die discretie van die vervolgingsgezag is ja. om te besluiten om het te doen of niet. Ik denk dat is een goede reël is. Het wordt eenvoudig, want het is een bias subjectieve ding. Dus die hof kan altijd daarop naklaarigheid geven of die vervolging behoorlijk was of niet. En ik denk voor de meeste part, dat is reëel om met drie precies voor te gaan. Zelfs mm. al is het tijd om gerechtvaardigheid te bevakselig maar ook omdat dit 'n belangrike toetssaak is. Ja. Ek dink nie net vir hierdie spesifieke aangeleentheid nie en ook nie na regse nie, maar eerder vir hoe ons as 'n samelewing hierdie goed gaan hanteer. En dit sal belangrik wees dink ek om seker te maak dat hierdie reel wel universeel toegepas word want daar's baie mense ook aan die ANC kant wat allerlei misdade teen die mensdom omtrent verrig het. Uh, wel as ek daai spesifieke term gebruik nie. Dit is <laughs> bietjie kontroversieel. Maar baie misdade verrig het in goeder soos opleidingskampe ensewoods. En daar is baie families, wit en swart, wat voel dat reggeregtigheid nog nie geskied het nie. En as ons dit kan bewerkstellig, ek dink dis 'n goeie ding. Ja, ek dink in algemene beginsels as daar 'n oortreding is, behoort dit herstel te word en daai herstel gebeur deur iemand te straf en 'n gepaste straf te hê en ek meen julle is baie meer geleer wat dit betref as ek. Die punt is maar net vir my, ek sal nie daarvan hou en ek is bang dat dit gebeur. Ek sal nie daarvan hou hmm. as dit net uitgesoekte sake is wat die die regering se saak pas nie ons het ongelukkig in hierdie afgelope jaar al soveel keer gesien dat die howe mm -hmm. um, gebruik word as politiese instrumente en politiese pionne en dit sal vir my hartseer wees as die beginsel nou is almal word gestraf vir die misdade wat hulle gepleeg het irrelevant onder watter regime of watter stelsel hulle probeer omvergegooi het dan goed dis heeltemal reg vir my mm -hmm. maar die hof kan nie gebruik word as 'n politiese instrument nie dit sal verkeerd wees die hierdie hele vervolging die, die of kom ons sê die, die herlewing van hierdie vervolging is deur die familie Tembo se van die verstaan geloat. So ek ek sal enige mens aanraai dat sou daar 'n geval wees waar hulle voel 'n familielid is vermoor en en die persoon die die beslis skuldig of die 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 daardie mense die persoon wat bewer het dit gepleeg het gaan met die proses voort gaan na die vervolgingsaak. Toe sê hierdie is wat jy het sê, hier is hierdie bewysstukke wat jy hulle nie aanag nie, nie. En sou die vervolgingsaak dan gegrond op daai nuwe bewysstukke, daai inligting besluit om nie te vervolg nie, dan kan ons sê, kyk, daar's 'n dubbelstandaard. Daar's nee, dis nie regverdig nie. Die vervolgingsaak is 'n politieke pion soos wat jy gesê het, Paul. En, en dan is dalk miskien tyd vir privaat vervolg. Uh, Presies, dan boel, dan gaan na, gaan na AfriForum toe sê vir hulle hierdie is die bewysstukke wat ons het en en, en kyk of dit 'n saak is wat hulle wil hanteer. Ja. Wow, Het zelf doen, eindelijk. Ja, je kan het zelf vervolgens vervolgen, ja, maar ik denk die niet allemaal leedend winnen, je daar fondsen en tijd om het te doen. Nee, ik denk vooral bijvoorbeeld arme zwarte families, wat jij uh, familie leren verloren, het een goed tussenzins ANC-opleidingscampagne enzovoort. Ja. Ja, wel uh, ek dink dit is interessant om te let op hierdie gebruik van geweld in ons verlede, maar daar's ook uh, kwessies van wel staatsgeweld nou. So Daniel, het jy iets te sê oor die vuurwapens uh, is 'n storie wat ons nou onlangs in die nuus gesien het? Nee, ek, dis dis eintlik eenvoudig. Die die staat is goed en die staat is magtig en en kyk regtoe na nou, ons almal ja, en ons ja, het nie vuurwapens te hê nie. Dit is eintlik baie eenvoudig. Gelyk weet ek waar almal gewoon is dan. Absoluut. Nee, ag Daniel, kyk, okay, so so kom ons kom ons sê net eerstens vir ons luisteraars dat hierdie is nie iets wat bevestig is nie, dis nie 'n wysigingswet wat wat um, ver staan amptelik is nie maar daar het verlede week uh, lausings op sosiale media wat hierrond te gedoen waar daar blykbare dokumente is wat sê hierdie is 'n voorgestelde wysiging vir die vuurwapenwet en dit spreek spesifiek artikel V 13 en 14 aan die die redes hoekom jy vuurwapen mag besit en dit sê dat selfverdediging as 'n rede om die vuurwapen te sit dalk verwyder of geskrap gaan word nou net net om verstaan ons moet eerlik wees en en ons kan nie net verstaan ons mal daaroor om die regering te kritiseer en en te sê hoe belaglik van hulle beleide is wanneer dit is maar kom ons wees net eerlik hierdie is nie 'n beleid nie dis nie 'n amptelike posisie dit enige party of orgaan ingeneem is op hierdie punt nie. Ek dinks so verker het was nog hier voor die kabinet voorgelê. Dit is nog hier ja, hmm. dit is die letteringe te dokument. Dit is uh, volgens Diane Collar, ek ook Diane Barnard van van die ehm DA wat die skare minister is in hierdie spesifieke verantwoord zeg zei dat zij uh, denken dat gaan binnen die volgende jaar in voor, mm. mm. um, voor die parlementaire comité bijvoorbeeld dien maar dat is redelijk denk ik om te geloven minstens voor de minister van politie en zo so precies was. precies en, en, en weer eens dit het gaan we het ja. die, die feit dat die, die gesprekken in en ik denk dat is wel bij ik wel uitkomen die feit dat ik bedoel zelfverdedigingen is die meest redenen. om hmm. 'n vuurwapen te besit. Jag is is as mens daarna kyk in in hierdie opsig is 'n nice to have, is 'n leaks uit. Hmm. Selfs met sport skiet. Om my om myself te verdedig en jou familie te beskerm is letterlik die mees fundamentele rede hoekom jy 'n vuurwapen wil besit. Ja, ons so het vir my is da twee duidelike punte hier. So die een is ons sien duidelik dat die Suid-Afrikaanse regering probeer in baie gevalle om die Britse regering te naab, dis ietsie soos die nasionale gesondheidsversekering wat ons onlangs gehoor het in verskeie aan en op 'n slegte manier. Ja, nie die, die goeie dele nie. En um, en nou ongelukkig ehm um, sien as die volgende stap en ons weet dat in Brittanje is dit baie moeilik om 'n wapen te besit. Um, 'n Interessante punt en is iets wat ons baie in Amerika gehoor het, maar kom ons maak die punt ook oor Suid-Afrika. In meeste gevalle word geweldsmisdade nie gepleeg deur wettige gewapens nie. Dit word gepleeg deur onwettige wapens. Ja, so in elk geval gaan hierdie nie keer dat die misdadiger wat in jou huis inkomme geweer het nie. Hy gaan nog steeds 'n geweer ja, hê. Die verskil is net jy gaan niks sê om terug te skop. Ja, Presies. So die die hele die hele punt hier is eintlik vir my so logies. Dit um, in 'n land waar ge wat verskriklik hoog is. Ons het op 'n vorige episode van Podleticket ons bespreek hoe hoog moorde opgegaan het en so aan. Ek meen as jy in Kaapstad bly, jy weet Nyanga is die mees gevaarlike woonbuurt mm. in die land en jy bly daar langs dan of daar naby, jy sal sekerlik wil hê dat wanneer jy in die huis is nie, en jy 'n vroue wapen in die kluis of so aan moet hê. Ehm um, daar's baie goeie regulasies in Suid-Afrika, dis sekerlik een van die lande waar dit die moeilikste is om 'n wapen te kry. Dit mm. is regtig nogals nie maklik nie. Ehm um, hoekom daarmee weg doen as dit nie die probleem is nie, as dit nie 'n wesenlike gevaar op hierdie stadsom skep nie? En as daar soveel gevaar, voor is vir 'n mens se lewe. Hoekom sal jy nie die sterkste moontlike vermoë om jou lewe te beskerm, naamlik 'n vuurwapen, waarmee in 'n geval jy moontlik aangeval gaan word, die ander persoon gaan ook 'n vuurwapen hê nie? So dit is vir my sinneloos en as dit realiteit is en as dit voor die parlementêre komitee verskyn, hoop ek dat iemand bietjie die sin het om hierdie argumente te te, te onderskuif. Gek i dink van Suid-Afrika se situasie is ons is nie soos Britannie in 'n posisie waar mm -hmm. rondom ons is Europa nie, ja, ja, die het ja, ook nie. Ons het 'n probleem met ons grense. En deel van die probleem met ons grense is daar kom regtig baie wapens in van noord -Aufi. Afrika wat 'n letterlik en burgeroorloog goed gebreek het. Want terselfs 'n studie gewees wat lig goed getrek het, terug. En die probleem daarmee is dat wel die statistieke in Amerika en so was gewees of daar was iewers 'n statistiek gewees wat gesê het jy is meer waarskynlik om geskiet te word met jou eie wapen as jy een het. Ja, ja, ja. Wel daar's 'n paar probleme met daai statistiek, maar eerstens die ding in Suid-Afrika se situasie is, die ou gaan jou skiet met jou eie geweer nie want hy het klaar een. <laughs> dis ek ja. nie die behoefte ja. om dit te gebruik nie. Nee, ja. jy gaan nie kan terugskiet nie, dis die punt. Ja. So ja. die ding is ek is op hierdie stadium, ek dink wat ons drie betref is ek die rustigste op goeie soos Gunright. Ik voel niet bijzonder stijf. Nie, maar mm. die positie van ons neus: kan ik iets zeggen? Ik is gemakkelijk. en vermeester sê mm. oor jy behoort nie 'n geweer te wil hê nie. Ek moet erken dit is 'n mm. drastiese situasie en ek kan verstaan dat mense drastiese middele soek om homself met mm. te beskerm. Ek ek ges buy pro geweregte so wat jy sê dan en ek dink is redelik duidelik en en vir my in hierdie spesifieke geval is daar twee redes vir dit. Die eerste een is um Paul en jy het nou julle altyd nou, nou verwys na Brittanje. Brittanje het hulle praat altyd van hierdie slippie sloup, verstaan waar waar mm. mense gaan. Brittanje is letterlik besig om gesprekke te hê oor om knipmesse te verbied. Mm. Dis die vlak waantoe dit lei is, is die die die, die impak Die stad. Ze zeiden letterlijk, eerst was het geweren, En toen zeiden ze niet, maar dit gaan stoppen bij geweren. Geweren is gevaarlijk en dit moet stoppen bij geweren. Nou, twintig jaar later, nou wil ik knipmessen verstaan. Ik wil Londen, het hele fout toch wel, probeer ze knife-free London. Weer eens, er zijn mensen in. En, het en nou, is aanvaard met free knife London. Dat was bij het weerstellend toe app, daar was. Maar die ding is. En en in Londen in, in, in Engeland is dit bietjie anders. Soos wat jy sê, dit is in Europa. Dit is 'n samelewing wat minder ongelykheid het en meer ekonomiese geleenthede. Dis mense minder gewere histories. Presies, absoluut. So dit dis die eerste probleem. As ek dink daar's 'n er goeie rede vir ons om die gewere te besit letterlik net op 'n dag tot dag basis. Maar nou die tweede ding is jy ons moet besef dat hierie is net nog 'n stap in die staat wat die burger se vryheid en nie net vryheid, maar 'n vermoë om vir hulle self te, op hmm. te staan wegvaan knielter of oh, dit begin met grond ons het al klaar gepraat oor minerale elke liewe fase soos 'n facet van ons lewe word deur die regering beperk en nou wil hulle letterlik gewere nog weg wat die een dis letterlik dis 'n heel ekstreemste geval waar jy in opsang met kom teen teen die regering gaan ons nie dit kan doen nie want mense gaan nie wapens hê nie so Daniel ek kan net reageer op iets wat jy gesê het ek verstaan eerlikwaar as mense op ons ouderdoms en 1929 afhanklik is nie um, en hulle bly dalk in 'n veiligheidskompleks of 'n veilige omgewing dan dan kan dit sin maak om te sê goed maar jy Um, is wapens regoorhoofs positief en, en en dan kan 'n mens rustig wees nee kan oor 'n sinvolle logiese gesprek hê maar vir my ek is op 'n punt waar dit nie meer vir my dit is nie vir my logiese punt nie ek dink myself in oor 5 of oor 10 jaar gaan ek daalkiewe weet ek is ek is verantwoordelik met werk of wat ook al nou los ek my vrou en 'n kind of twee en en al my aardse besittings maar ek meen dis nie eens belangrik in hierdie geval nie lewe is is belangrik los ek 'n huis in Suid-Afrika in 'n stad in Suid-Afrika. Daar is net nie 'n manier wat ek dit sal doen sonder dat daar 'n wapen in die huis is nie. En ek wil sovere gaan as om te sê as die regering wapens onwettig maak, dan sal ek 'n onwettige wapen kry. Jy weet, dit is ek ek sal myself ek sal regtig I don't fuck you need to like going say ek sal voor 'n regter staan en sê ek is jammer. Dis soos wat ek gaan nie 10 uur in die aand by Rooylig stop en heel bra nie want dis net simpel. Selfde storie, ek gaan nie my vrou alleen in 'n huis los in Suid-Afrika sonder 'n wapen nie. Dit sal nie gebeur nie. Daar's net nie 'n manier nie. Kyk, soos weer moet ek sê, dis Ganse situatie is één ding wat ik zal mijzelf daaruit uitspreken um, of ik dun gereeld. eigenlijk, je ons luisteraars zal weet, nee, maar mijn positie is net doe het eenvoudig: volgende is gewapend. Is is die tweede beste oplossing, dat is eigenlijk beter oplossing. Dus bijvoorbeeld, je ja. weet, die, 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 die opricht van de samenleving, wat. Beter is. Nee, doet niet eenvoudig mm. Beter is. Wat bestaan uit beter mensheid. En ik denk, mm. ons kan dit doen. Yeah. Maar ik denk, wapens is ek, op, op die stadium misschien onvermijdelijk in die context van Zuid-Afrika. Yeah. Vooral wat ik in acht die verdere probleem. Die politie is uiteindelijk die die wapens gaan moeten innemen. Mm. En die politie heeft ongelukkig die heel record van mm. letterlijk enige lichaam in Zuid-Afrika in mm. bijtomen wat wapens betreft in dit verschaffen van onwetige mm. personen. Ach, niet onwetige personen, on voor onwetige gebruiken. Yeah. So, dus het is letterlijk zo so goed reageerd het niet voor iemand wat de dief is. Mm. Want dus wat die se stories mm -hmm. gedoen het en ek het nie vertrou dat hulle kapasiteit verbeter het mm -hmm. intussen nie. Om um, ek dink om hierdie onderwerp af te sluit, die, ek dink die die boodskap wat mense kan weg, die wegneem boodskap en en na al hierdie stukkie nuus wat nou daar voorgekom het het ontnonsens is. Ehm um, daar's nie nou noodwendige onmiddellike bedreiging vir hierdie wapen nie, maar dat ons moet voksums ons moet kyk en en verstaan op ons jure wie is in wie dat daar is 'n potensiële bedreiging vir on, om onsself letterlik ja, te kan beskerm. Trotkraak by die proses as 'n proses. Presies, presies, ja. absoluut. Ehm um, maar hier kom ons slaan oor gou na ons laaste onderwerp toe, ehm um, die INC en plaasmoorde en plaasaanvalle. Paulus. Ja, goed, so 19 Oktober het die INC nou uiteindelik iets te sê gehad oor plaasmoorde. Ehm um, hulle het 'n hulle het 'n verklaring uitgereik by monde van hulle woordvoerder Pule Mabe. En uh, hulle sê dat ons moet wel bekommerd wees oor plaasaanvalle. So dan dink 'n mens goed, hulle erken ons dus iets waar ons bekommerd moet wees. Ek sou dink hulle is baie dra meer drasties op tred, maar goed. Hulle sê dan verder in hierdie verklaring, maar ons moet besef dat nie net boere geteiken word nie, ook plaaswerkers en ander mense wat in landelike gebiede woon. Daar oor sal ek nou ietsie sê. Ehm um, die ONCA sê ook hulle is bekommerd oor die uitsetting van plaaswerkers wat al generasies op daai plase woon en hulle sê in die verklaring by naam dat AfriForum en organisasies soos AfriForum hou hulle self blind vir die lot van plaas en 'n skending van die menseregte van plaaswerkers. Ehm um, so ja, dit handel baie oor plaaswerkers se reg en so aan. Nie eers Ek meen dit is so groot kwessie soos plaasmoorde dat Donald Trump hieroor al getweet het, né? Nee, en dan weet ons dit mm. 'n kwessie is nou, hy's nou op die hoofagenda van die wêreld. En nie eers dit regverdig dat hulle net 'n persverklaring mm. daaraan sal sal toeskryf nie. Ek dink die ANC is beverskriklike pad hiermee, mm. maar goed. V vir my is dit altyd en sê dit alvorens ek sê maar maar het dit nie so skokkend eintlik. As daar 'n liggaam is wat vrouens teen huishoudelike geweld beskerm en of of opstaan en vir hulle regte veg en sê geweld teen vrouens in hulle huise is onaanvaarbaar en ons moet iets daan doen en met 'n prioriteit mislaat wees want daar's buitengewone statistiek is buitengewone proporsies dink net die regering kom dan en sê ja ons hoor wat jy sê maar weet jy wat jy is besig om verkeerd te wees want wat jy eintlik nou moet kyk is die kinders los die, die vrouens is nie kyk net die kinders daar kan twee probleme gelyktydig wees verstaan dis nie dat net die een bestaan of die ander een bestaan nie dis nie uitsluitlik nie daar da kan nog steeds plas van hulle prioriteitsmisdaat wees en die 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 uh, verson die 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 omstandighede van die plaaswerkers kan 'n probleem wees. Maar hier is eintlik 'n groter probleem in Suid-Afrika op hierdie stadium, en dis die konsep van afhanklike regte. Nou ek weet nie of dit 'n mm -hmm. term is nie, maar ek voel dis die enigste manier wat reg gepas beskryf. En dit is die idee dat in sekere gevalle moet jy jou reg koppel aan iemand anders te sin om hom te kan bewerkstellig vir algrondwetlike regte in Suid-Afrika. So, ek dink die hele punt wat ons moet in gedagte hou is dat Afrikaans spreken is bijvoorbeeld taalgewijs, is een minderheid. Dat is waar. Maar dat het het is niet zo gerechtig op dat grondwettelijke recht als enige met anders mm. En je hoef niet te vechten van andere mensen zijn taalrechten ook niet. Hoewel je het in een geval een paar keer doen, want het is effectief, maar je hoeft het, hoef het niet te doen niet. let mm. in een geval recht, ongeacht of van andere mensen zijn rechten vechten of niet. En ik verstaan dat mensen het dat ook voelen, dus een beetje zelfzuchtig enzovoort enzovoort. Maar uiteindelijk dat is prioriteiten wat je moet treffen. Mm. Je beperkt hoeveelheid hulpbronnen. en je moet. kan vra vir jouself afvra wat kan ek doen wat is die mandaat wat ek gekry het of wat kan ek gaan doen om my situasie te verbeter en daar is net organisasies wat nie so sterk voel oor er, as jy nou maar Zulu op skool of enigiets soos dit nie en dis fyn as mense daar omgee nie is dit reg ons kan nie hulle forceer om nou Zulu aan te neem sodat ons Afrikaans hmm. kan aanneem nie dit maak nie sin nie ja goed so ek wil net verder konteks skep oor wat eintlik belaglik is oor hierdie hele nuusverklaring as mens dit so kan noem Erns Ryds, die adjunkt furhoof van Afriforum het in sy boek 'n hele hoofstuk wat oor plaaswerkers en Lelot gaan. So organisasie soos Afriforum word letterlik by naam genoem word in die verklaring. Hmm. Neem Erns homie en sê nooit ja, maar dit da, dit gaan nie oor plaaswerkers nie. So dis dis is een ding. Hmm. Dis vir my weerens ek noem dit skokkend dat dit nie eers 'n um, eie persverklaring werd is om net te praat oor boere nie. Dit is so duidelik nie, maar ons gaan namens die plaaswerkers, die arme plaaswerkers, niemand sê dat daar nie omgegee word met plaaswerkers nie. Ehm um, Hoekom moet konteks geskep word vir so duidelike probleem? Ek dink, ek dink jy jy stel dit jy stel dit sterk Daniel, ek sê my own opinion om jou om. Hier's 'n duidelike probleem. Hoekom moet ons konteks skep? Hoekom moet daar agtergrond gegee word vir dit? Spreek die probleem aan, dis jou werk mm. as regering. Moord is verkeerd, guys. <laughs> <laughs> dis nie ook <okay> geenie. <laughs> ek het met met anders toevallig verlede week oor oor presies hierdie gepraat en ek het vir hom gesê, ek sê ek vir hom dat vir my is dit 'n wen want want Afriforum het letterlik politieke druk uitgeoefen oor die aan sê dat die ANC moes 'n uh, uh, verstand posisie inneemer plaasmoer. En ek dink dis een manier om daarna te kyk en dink daar's halve Marita aan aan wat ek sê maar wat Annelies toe reg <laughs> nee maar wat Annelies toe reg toe uitgewys is as hy gesê maar die, wat die ANC doen is hulle gebruik hierdie geleentheid om eintlik maar net ver Afriforum te kritiseer ja. dis op die ouende hulle hulle motiewe vir die verklaring was nie eintlik oor plaasmoorde nie hulle gee nie om oor plaasmoorde nie dit was om half te piggyback op die plaasmoord of plaasaanvalle ding o, dit moet ons net spesifiek sê hulle het gepraat oor plaasaanvalle hulle het nie eintlik gepraat spesifiek oor plaasmoorde nie ehm um, In en, de en titel die verklaring het gebruik om gebruikt om de oude van AfriForum te te criticeren, om een eigen agenda-punt, namelijk die plaatswerkers hier in te brengen. Want op die oude, er is een politieke partij en er is succes, er mensen die plaatsen bezit, niet gaan niet stem stemmen, nie, maar die plaatswerkers mag dat ook. Je weet, is een baie interessante probleem wat in zuid Afrika gebeurt. En ik denk dat een groot deel van dit is omdat ons één politieke partij het wat basis basismacht kan uitoefenen naar eigen en keer. En dit is, dat er is geen bipartisanship. Nie. Mm. Dat er is geen. kohesie vir die hele spektrum reg van Suid-Afrikaners aanraak wat ons die hele politieke spektrum wat wat gaan sê kom ons bereik 'n kompromie mm. ons kan julle uitstem maar ons weerhou onsself daarvan want sosiale kohesie is vir ons belangrik mm. as die ANC reg omgegee het oor sosiale kohesie dan sou hulle baie keer dit gedoen het hulle het so baie keer gesê hierdie is nie presies wat ons mense wil hê nie maar ons is die verteenwoordigers van die hele Suid-Afrika as parlement en ons gaan probeer om die hele Suid-Afrika se belange te verteenwoordig mm. nie net ons eie groepie soos dit lieg gedoen het nie Nou ja, vermoedes die is die wegneem boodskap as met so kan die boere is nog steeds op hulle eiers. Dit is duidelik dat die regering nie 'n plan gaan maak nie en die boer moet 'n plan maak soos hy maar nog altyd doen. Ehm mm. um, ons kom dan by miskien 'n bietjie meer positiewe inslag en uh, ons kyk na ons weeklikse blik aan die booninsetsel. Daniel weer van ons wegspring. Wel, uh, Noord- en Zuid-Korea die werd, extra stel, heel erg belangrijk na al twee vandag, maar vooral Noord-Korea. Dat is een interessante studie. Maar het het ingestemd om uiteindelijk die wapens op hun grens te verwijderen na, na, na een gesluit met v VN. Het is heel belovend en ons hoopt dat het leidt tot meer vrede pogings mm. wat mm, ja. meer succesvol zal zijn. Uh, van mijn kant af, die Korean Nationale Wilde heeft een nieuwe Foxbat-vliegtuig uh, gekregen van die My Planet, my Planet rhino van. Dus specifiek om strooprijden te bevechten en ik moet zeggen, het is nog eens een van die you <laughs> Dit is samee, wel dit is 'n startsinstelling maar Sanparke, ehm um, hulle hulle doen redelike goeie werk met met die voorkoming van stropery en en wildbewaring en ek dink dit gaan hierdie net bemagtig hulle verder om hulle werk jou goed te bekwam toe. So doen. mens mag nie geweer op myself te beskerm nie meer. Marinosters. Ja, jy mag nie nog te myself te beskerm. Ehm in enuffermakend af ons teledeweg regtig 'n brood oor leesvlakke, maar dis ek's nou bly om te lees dat daar in die Noord-Kaap 'n nuwe program is wat graad 4 tot 6 wiskunde ook nou aanhelp en dit word befonds deur die Droogfontein Sonpark in die oor son krag. Sy so, weer eens sien ons hierdie privaat sektor wat nie wag vir die regering om hmm. dienste te lewer nie, maar wat bietjie ehm um, die die effe effe in hand neem. Ja. En moeistus privaat sektor betaam nou goeie belegging gemaak en iets wat langtermyn baie voordele gaan hê. Ja. ja. Julle, dit bring ons aan die einde van die episode. Vir jou luisteraar baie dankie dat jy saam geluister het. Asseblief gaan eh uh, sit die gesprek voort op MarulaMeer en op Facebook se Kom en Mekaar afdeling. Eh uh, gaan teken in vir ons op SoundCloud en op iTunes en volg ons op Twitter en Politiek. Laat weet vir ons gerus wat jou gedagtes en klagtes oor die program. Ons wil dit baie graag hoor dat ons kan aanhou vir julle 'n beter en lekkerder program aanbied. Tot volgende week dan.